feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will lead, but I know where to start. Dit is nou 2:50 en almal sê vir my, jy lyk amazing. En ek kan nie wag om jou te sien nie, ek kan nie wag om ons dag te geniet nie. Dankie vir alles wat jy gedoen het en dankie dat jy my gekies het. En ek is super excited vir die dag en ek kan nie wag om ons te kom saam nie. En ja, ten die tyd wat ons hierdie video saam kyk, is gaan ons net lag en happy wees oor alles wat goed gegaan het. So ja, love you. Voordat ons gaan trou en ek kan nie meer wag om jou vrou te word nie en ja, ek is super opgewonde en ek is baie baie lief vir jou en ja, ok. Marie, hierdie is so 'n wonderlike dag en so spesiaal, net soos jy. Geniet jou dag. Ek is ongelooflik lief vir jou met elke oomblik daarvan. Liefde, mama.
Hi Marna en Marie, dit was een special geleentheid en ek bid dat die Heere jylle seën en met jylle sal wees. Die spirit wat jy geëers het was fantastisch en I just pray God's blessings for you. Ek sê net, I love you, jylle ken my, ek raak heeltemal te emotioneel, so voor ek die trane hier oopdra en al my mascara en alles hier onder in my boobtube sit, I love you, be blessed, jylle is kostbaar. Dank jy. Take yours and I'll take mine on the right hand side. I'll rest and you'll find that you take rest in one. So take these words and make them right, so one day you and I will write our names in the sky. We'll confide and I'll find mine on the right of your side. And I'll find mine on the right of your side. If I throw away my fear and pride to set things right. Wens vir julle is dat julle julle net sal julle mekaar baie sal lief hê en dat julle altyd mekaar sal cherish en net altyd vrolik en gelukkig saam sal wees. So, good luck vir die dag en good luck vir die huwelik met voortyd. Hou het af. And brothers and sisters, fill these cups with life. Please forgive them, cause they know not. Maria en Morlai, baie dankie dat jy deel kon wees met julle wonderlike dag. Dit is rarig die seën om hier te wees. Julle is wonderlik. Ek hoop dat julle altyd so gelukkig en mooi lyk soos vandag en julle huwelik net ryklik geseën word. Rarig so baie dankie dat ons deel kan wees van alles. Ons is rarig baie baie geëerd en ons is baie baie lief vir julle. Baie lief vir julle. If I throw away my fear and pride to set things right, then I'll find mine on the right of your side. Hallo Marie en Mornay. Ek wil net vir julle sê, baie geluk met hierdie baie speciale dag. Ek wens julle alle sukses en vreugde en liefde en geluk vorentoe. Ek hoop julle geniet hierdie dag baie en relax nou net en geniet dit. Marie en Mornay, dit is seker die mooiste dag waar ek al by was en kom die trane. Ek hoop julle is baie baie gelukkig saam en ek hoop julle al gaan julle deur troubles and times, dat julle altyd julle pad terug sal vind na mekaar toe. Want julle is daar mense wat vir ewig en altyd sal hou. Marie is my beste vriendin. En ek is trots op jou. En julle is mooi. En nie kom ek nou gaan help jou nie. Is altyd daar vir jou, Mornay, jy Peter maar na kyk, ek gaan jy donder as jy nie. Dis dit, ek kan nie. High and dry, I'll be at your door tonight if you need help, if you need help. I'll shut down the city lights, I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from more if you need help, if you need help. Your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Hi Maria en Mornay, baie dankie dat ons kan deel wees van julle groot dag. Baie dankie dat ek vir 'n jaar lank saam met julle kon bly en dat julle so mooi na my gekyk het en my altyd ook ontvang het in julle huis en
dankie vir ongelooflike vriendskappe. Mag julle huwelik pragtig wees en geniet vandag. Hi Marie, Mora. Wow Marie, jy lyk beeldskoon vandag, kan ek dit net vir jou sê. En ek sien so uit om jou as 'n sussie te hê, my eerste sussie. Dit is my baie groot en Mora jou. Jy is kraai. En ek blok like jy. En jou Marie pas om op te daai. Hy is my altijd die pas en jy is my goed kom, want jy gaan weer so. So I will do it for you. Till you're gone, gone, gone. You're my backbone, you're my cornerstone. You're my crutch when my legs stop moving. You're my head start, you're my rugged heart. You're the pulse that I've always needed. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. Morning, what a awesome day. Ek wil regtig net sê dankie. Dankie vir die broer wat jy was en jy is regtig awesome. Ek bid vir jou en Marie, wonderlike vrou, awesome vrou. Awesome huwelik en net baie vreugde seën. En ja, soos ek sê, ek hoop ek kan nog baie kom kuier. En bly so awesome soos jy is. En soos ek sê, almal wat jy ontmoet het, altyd die seëning om jou te ontmoet. Baie lief jou en dankie vir die broer wat jy nog altyd vir my is. Wat sê, maybe jy kan vang, maar is Boeta, ek sal altyd ontzettend trots op jou en so lief jou en ek waardeer hierdie dag en ek waardeer elke oomblik saam jou en in jou teenwoordigheid en ek so blij vir julle twee. Jy maak my baie sin en ek is super trots en net dankbaar aan Gebeur en Marie, baie dank vir die mens wie jy is en alles wat jy vanmorgen beteken en ek is baie opgewonde om te sien wat julle twee maak in die toekoms. Alle seën en liefde en voorspoed. Hulle is hier om vir julle huwelik te celebrate en dit is vir ons lekker en ons sien so uit na wat vanavond gaan gebeur, maar nie net vanavond nie, maar ook die rest van julle lewe en ja, dit is vir ons so lekker om te wees en alle voorspoed vir die toekoms. Ja, dit is al wat ek het om te sê. Make you think she needs it, it's time. She'll tear a hole in you. The one you can't repair. But I still love her, I don't really care. When we were young, oh, we didn't know. When it got... Dan wil ek even met my verskoon, ek het graag so'n Engelse religie, die hulle onbekende skryver, wat ek graag vir my jonge voorlees. Die gelukkie kan worden wat een paar over zijn dochter moet zeggen. En die hebben verschoren zich niet van verkouden. Wat gebruik je hier te show dat ik ken? To open my heart and to show what's in there. How can I tell you in more than here words? And what can I show you that you haven't seen?
That is praise the Lord, I love you and all that you mean. If you run to the desert, I would follow you there, for climb a tall mountain to breathe the clean air. If you sailed across the oceans so far away, to find a way lands, to find words that you conquer with your own two hands. But it's going to be a good few parts. Deel van ons familie, baie dankie.